Goeiemôre Kruispad, dankie dat julle inskakel. Dis 'n lieflike sonoggend. Koud eens en nie. Ek moet sê tot 9:00 vanoggend dan trek ons weer ons baadjies uit hier in Kanaan. Ons hoop daar waar jy is, gaan het met jou goed. Het gaan met ons goed. Ons is regstreeks en ons wil jou aanmoedig om ons page te like. As jy nog nie weet wanneer ons regstreeks gaan wees nie, sit jouself op ons WhatsApp broadcast lysie. Volg net al die links hier onder in die comment section. Jy sal wel daar uitkom. En gaan subscribe sommer by ons YouTube channel en sit die notifications aan. Ons het exciting stuff wat voorlê. Ons is besig om lekker kreatief te dink rondom ons kinderkerk en rondom Kruispad chats en ons boodskappe en alles. So hou die pers dop vir besonderhede. Daar kom oulike goedjies. Hulle gaan van volgende Sondag af gaan ons kinderkerk bietjie anders begin lyk. En Dinsdag aand het ons klaar 'n inspirerende storie vir Kruispad chats. So moet dit nie mis nie. Ons is elke Sondagoggend 9:00 hier. Dinsdag aan 8:00 op Kruispad chats en donderdag aan weer 8:00 sommer net met so 'n stukkie inspirasie vir die res van jou week. So moet dit nie misloop nie. Baie welkom. Dankie vir almal wat inskakel. Julle is so welkom. Is ons voorreg om saam met julle te kuier. Ons loof en ons prys die Here vir sy goedheid in ons lewe en deur Kruispad. Ons is besig konstant met uitreik en as jy graag wil betrokke raak, laat weet ons gerus, dan sal ons jou sê hoe kan jy betrokke raak? Dankie vir almal se getroue bydraes. Dankie Kruispad, julle is inspirasie. Dankie dat ons soveel kruieniers kan uitdeel in ons gemeenskap. Die Here is goed vir ons en deur ons in ons gemeenskap. Wat 'n voorreg is dit nie vir ons nie. So almal wat nou inskakel, julle is so welkom. Ek wil graag vanoggend ons almal 'n gedagte los en ek wil begin met hierdie vraag: waarheen is jy op pad? Waarheen is jy op pad? Ons het planne, ons maak planne, ons gee uitvoering in planne. Maar die vraag is, waar land hierdie planne ons elke dag van ons lewe? Jy sien, van die dag af wat ek en jy kan dink en redeneer, dan begin ons vir onsself probeer uitwerk, hoe werk die lewe? So ons vergelyk onsself met 'n klomp ander mense, ons kyk na ons ouers, ons kyk na ander mense, en dan begin ons vir onsself uitwerk, waarvan hou ons en waarvan hou ons nie, en dan begin ons in 'n rigting trek, maar waar eindig ons op die ou einde? En ons het baie keer geen beheer oor waarheen ons op pad is, of wat met die wêreld gaan gebeur, en wat in die wêreld gebeur nie. So ons weet nie noodwendig altyd waarheen ons op pad nie. Ons het min of meer koers, maar nie, ons weet nie altyd presies waarheen gaan ons nie. En dit is baie belangrik dat ons sal weet waarheen ons gaan. Sommige mense begryp nooit waaroor gaan die lewe nie, so hulle vra nooit eers hierdie vraag, waarheen is ek op pad nie? Hoekom het ek nodig om dit te vra? Die waarheid is, ons is almal iewers heen op pad. En die waarheen is belangrik, want wanneer ons weet waarheen ons gaan, die waarheen bring vir my en jou vrede. Dit bring vir my en jou uithou vermoë wanneer dit taf gaan in hierdie lewe. Dit bring vir my en jou inspirasie. Dit gee ons motivering om aan te hou. Die waarheen bring vrede in my en jou lewe. Die waarheen ek gaan, gee vir my en jou rus elke dag van ons lewe. Waarheen is ek en jy op pad? Jy sien sommige mense sê, ag ek gee glad nie om waarheen ek op pad is nie, solank daar net weer 'n oomblik in tyd is wat ek geniet. Party mense leef net vir die oomblikke. Die oomblik soos ons volgende kuier. Die volgende partytjie. Die volgende vakansie. My volgende verhoging. Die oomblikke in die lewe maak dit vir my die moeite werd. En dis waarvoor ek leef. Dis hoekom ek elke dag aanhou. Waarheen ek op die ou end op pad is, ag nee wat. Ek is nie regtig bekommer daaroor nie en ek weet nie regtig nie. Maar die oomblikke maak dit als die moeite werd. Sommige mense gee op. Hulle sê ag, weet jy wat, die oomblikke is nie eers meer die moeite werd nie. Sommige mense gee net op. Waarheen ek en jy op pad is, is 'n vraag wat ek en jy veronderstel is om onsself konstant bietjie te vra en seker te maak ons weet. Want dit gee vir ons rigting en dit gee vir ons uithou vermoë. Dis belangrik. En die hele wêreld is besig om ons konstant te programmeer oor hoe die lewe werk. Sosiale media programmeer my en jou, of jy dit nou wil hoor of nie. Die nuus programmeer jou. Al die berigte, jou vriende programmeer jou. Die wêreld waar binne jy beweeg, programmeer jou en jy begin outomaties in daai rigting trek en dan bereik jy bestemmings wat jy nie geantisipeer het nie. Jy het nie eers gedink is moontlik om daartoe te gaan nie. Maar in die tussentyd was jy geprogrammeer en het jy outomaties in daai rigting begin trek.
En het is belangrijk dat ons kritisch naar hierdie vraag sal kyk in ons leven. Waarin is ek op pad? Waarin is ek op pad? Nou, in die Bijbelse tijd was allemaal op pad in een specifieke richting. Totdat Jesus opgedaag het. En toen kom hy en hy sê toe, ek het vir julle duidelike richting. Ek weet waarin julle op pad moet wees. En waarin julle kan gaan. En ek wil graag vanoggend vir jou sê, dalk het jy kerk gelos. Dalk wil jy niks meer met die Here te doen nie. Dalk het jy hierdie goeie nuus boodskap van Jesus so verstaan dat jy eindelijk nooit in jou lewe soen toe wil gaan nie. En ek wil graag vir jou sê, as die boodskap van Jesus nie vir jou goeie nuus was nie, of vandag is nie, dan het jy 10-10 verkeerde weergawe van die story gehoor. En wil jy nie oorweeg om dalk net weer hierna te luister vandag nie? Wil jy nie net oorweeg om het dalk net weer te hoor nie? Jesus het gekom en hy het gesê, ek bring vir julle een bestemming en is een goeie een. Ek weet waarin jy op pad is en waar jy gaan eindig. Jesus bring hierdie goeie nuus vir my en jou en ek en jy besluit of ons daarin deelneem of nie. Jesus het hierdie woorde gesê in Markus 1 vers 15, die tyd het aangebreek. Wat is die tyd? Jy moet onthou, allemaal was op pad in een richting. Hulle was nie seker van die bestemming nie, maar hulle weet hulle was op pad in een richting. En Jesus sê, die tyd het aangebreek. Die tyd het aangebreek vir my en jou om te weet waarin ons op pad is. En dan sê hy, die koninkryk van God het naby gekom. En baie mense het al baie gewonder, wat is hierdie koninkryk van God? Nou die maklikste manier vir my om dit vir jou te verduidelik, is om te sê dat God die koning het opgedaag. En Jesus sê hier, dit het naby gekom, dit het nog nie gekom nie, want Jesus was nog op pad kruis toe. Nadat hy gesterf het aan die kruis en vervul het wat God vir hom gesê het, het Godse koninkryk deel van ons leven geword en ons besluit of ons daarin wil deelneem. Maar Jesus het nog nie hier gesterf toe hy dit gesê het nie, dis ook om hy sê is nog net naby. Die koninkryk van God het naby gekom, die koning wat sal heers, wat jy kan volg, is hier met ander woorde. Dit is hier. Nou weet jy wat jou bestemming kan wees. En hy sê, hoe kan ek deelneem aan hierdie koninkryk van God? Hy sê, bekeer jou en glo in die evangelie. Bekeer jou en glo in die evangelie. Hierdie koninkryk van God is soos toe Facebook opgedaag het, of Instagram. Ons kan het sê, die koninkryk van Facebook het gekom. En nou besluit ek en jy, neem ons daar in deel. Die era van vriendskap het aangebreek. Godse heerskappy is nou hier en dit het aangebreek. En ek en jy kan nou daarin deelneem en as ek en jy in Godse koninkryk deelneem, is my en jou waarin gedefinieer. Het ons direkte en spesifieke richting. Beleef ek en jy rus en ons beleef uithou vermoë wanneer het swaar gaan. Ons beleef vrede. Godse koninkryk is hier. En ek en jy kan daaraan deelneem. Dis wat Jesus sê. En vir my en jou om daaraan deel te neem, het ons nodig om onsself te bekeer en te glo in die evangelie. Nou daai twee konsepte, bekeer en evangelie, is ook twee konsepte wat nie so maklik is om te verstaan nie. Ek wil graag vanoggend net gesels oor daai een wat sê bekeer. En wat beteken dit om jouself te bekeer? Want ek dink daar's 'n baie groot wanpersepsie in baie mense se lewe van wat dit beteken. Glo in die evangelie beteken, glo nou in hierdie goeie nuus. Glo dat God is by my en jou. En dis tussen my en jou die goeie nuus. God is by ons. Sy koninkryk is hier. Hy die koning is besig om te heers in hierdie wêreld. Hy is by ons elkeen. Ons het nou net nodig om te hoor wat hy sê en ons vertroue te sit in dit wat hy sê en dit dan te doen. Dis wat het beteken om te glo. Wat beteken hierdie bekeer waarvan Jesus hier praat? As ek wil weet, as ek my waarin ek op pad is, wil verseker weet waarin ek op pad is, hoe doen ek het? Dit lê, die geheim lê in bekeer. En wat beteken bekeer? Bekering, die woord beteken in Grieks, word al gesê metanoia. Wat beteken om weg te draai, om te draai na iets anders toe. Nou jy sien, die Engelse woord vir bekering is repentance. Nou as ek vir jou sê in Engels, you have to repent. Die woorde wat baie mense hoor is, ek het nodig
om voor God te gaan staan en te sê, Here, ek is jammer vir my sonde. Vergewe my en dan vergewe hy my. Dit is wat baie mense hoor. As ons sê bekering, in die Afrikaans is het wat baie mense hoor, om jouself te bekeer, is om te sê, Here, ek is jammer vir my sondes. Maar is dit wat Jesus hiermee bedoel het? Nee, dit was nie. En as jy dink dis al wat het beteken, dan het jy 'n weergawe van die evangelie wat nie werkelijk werk vir my en jou nie. Bekering is meer as om net te gaan staan en te sê, Here, vergewe my vir my sonde. Dit beteken om weg te draai. Ek gaan het veel verduidelik soos wat ek die inleiding gegee het vandag, is ons probeer vir onszelf uitwerk, waaroor gaan die lewe, en dan begin ons in een richting trek, en ons maak planne, en ons het planne, en ons gaan in die richting. Bekering beteken, ek lê die planne van my, en my perspektief van hoe ek dink die lewe werk, besluit ek om neer te lê, en heeltemal weg te draai, om blootgesteld te word aan een nieuwe perspektief oor hoe die lewe werk. En van nou af, vertrouw ek die een wat my leer hoe hierdie nieuwe lewe werk, en sy naam is Jesus, en hy gee vir my nieuwe insig, nieuwe wysheid, nieuwe kennis, oor hoe werk finansies byvoorbeeld. Hy sê vir my, hoe werk verhoudings? Hy sê vir my, hoe werk die lewe in geheel? En om myself te bekeer, is om te draai na wat hy my toe leer, en te doen wat hy vir my sê. En so verander hy my perspektief, oor wat die lewe is, en hoe die lewe werk. En dis wat bekering is. Is om constant elke dag daai besluit te maak, om te draai na wat hy my leer. Bekering is nie net om voor God te gaan staan, en te sê, jammer vir my sondes. Nee. Jy sien, daar is baie christene, daar is verskriklik baie christene, wat geleer het hoe werk jy lewe, en hulle het hulle eie manier gevorm van hoe werk jy lewe, en nou volg hulle daai lewe, en hulle sê hulle glo in God. En so nou en dan gaan ek op my knie en sê, Here, vergewe my vir my sondes, maar ek leef nog steeds volgens my manier van dink hoe die lewe werk. Dit is nie bekering nie. Daai noem mens maar net, Here, vergewe my vir my sonde. Jy is nie 'n christen die dag as jy besluit het, om vir die Here te vra om jou sondes te vergewe, en nou glo jy in Jesus nie. Jy is 'n Christen die dag wanneer jy besluit het om jouself te bekeer, en die vrug daarvan, van bekering, ek het my rigting verander, en die vrug van ek het myself bekeer is, ek volg nou Jesus se opdragte. Wat beteken, jy glo in hom, want jy sal nie sy opdragte volg, die vrug is, ek glo, kyk hier doen ek wat Jesus my sê, dis die vrug. Bekering is, jy verander die richting, jy verander jou perspektief, jy verander jou manier van dink, en is 'n daaglikse besluit. Jy laat Jesus toe om jou te beïnvloed, om jou manier van dink te verander, op 'n konstante basis. En as ek graag wil deel wees van God se koninkryk, het ek nodig om myself daagliks in die richting van Jesus te draai, en wat hy my leer, en te doen wat hy vir my sê om te doen. So Jesus het gekom, en gesê, die koninkryk van God is hier. Jou bestemming kan nou gewaarborg wees, maar die vereiste is, jy moet jou rigting verander. En elke dag, doen wat ek vir jou sê. En dan, gaan jy rus beleef. En dan, gaan jy vrede beleef. En dan gaan jy uithou vermoë kan hê, ten spyte van die swaar in die lewe, want jy weet wat die bestemming is, jy weet waarheen is jy op pad, jy is op pad na God toe, jy is op pad na God toe wat lief is vir jou, net soos jy is. Jy sien, maar hierdie wêreld het geen waarborge nie, en ons het geen beheer oor waarheen is ons op pad nie, ons beleef wel bestemmings wat ons nooit wou gewees het nie, en dis wat ek en jy nodig het in ons lewe om te verwelkom in ons lewe. En ek wil graag hierdie story vir julle, hierdie wat ek nou vir julle verduidelik het, wil ek graag vir julle illustreer in 'n story formaat. Jy sien, daar was 'n story in Lukas 5 vers 1. En ek wil die story vir julle vertel, en hierdie is die story van hoe Petrus, een van die passievolste, extroverte, groot mond mense, sy rigting van sy lewe verander het, waar hy homself bekeer het en Jesus gevolg het. En ek wil vir jou illustreer hoe dit werk en hoe dit lyk.
Dit is nie net een gebed gewees. Here, vergewe my vir my sondes en ek glo in U en van vandag af volg ek en van vandag af sal ek my lewe skoon hou nie. Jy sien, dis mos wat baie mense doen. Hulle sê om Jesus te volg beteken ek moet vir die Here vra om my te vergewe en dan moet ek probeer om so min as moontlik sonde te doen en dan ten minste elke dag my Bybel te lees en te bid. Want dis hoe baie mense dink dit werk. Maar toch werk het dan vir baie mense nie. As ons moet eerlik wees. Maar kyk na hierdie story. Hierdie story staan in Lukas 5 vers 1. Op een dag toe Jesus langs die Genasaret meer staan en die skare vorentoe beer om die woord van God te hoor. So Jesus is op die strand besig om te preek en daar is 'n klomp skuite wat daar lê wat so pas deur die hele nag lank vis gevang het en die mense is so baie dat hulle hom half druk en hy begin nader aan terugtree en hy's in die water met sy voete en hier lê 'n klomp skuite en hierdie vissermanne maak hulle nette skoon en Jesus klim toe sommer in een van hierdie skuite. Hy staan daar so en hy sien twee skuite aan die kant van die meer lê. Die vissers het uitgeklim en was besig om hulle nette uit te spoel. Jesus klim toe in een van die skuite, die een wat aan Simon behoort, Simon Petrus is sy naam, en vra hom om een eentjie van die oever al weg te stoot. Jy weet, en dit is nogal, daai het hulle klanksisteme gehad en al daai goeders nie. So hier kom hier die boot en Jesus klim in die boot en hulle stoot so eentjie van die oever al weg. Jy weet mos hoe ver trek klank bo oor water. So dit was nie regtig 'n probleem om bietjie verder van die mense al weg te stoot nie. En dit was ek dink Jesus se doel gewees, net om nie so bedruk om hierdie mense te voel nie, want hulle was so graag, hulle moes naby staan om te hoor wat hy sê, want hulle het nie klanksisteme gehad nie. So nou trek hy klank oor die water en hy voel nie benoud nie. Nadat hy gaan sit het hy die skare van die skuit af geleer. So hier is hy op die water besig om die mense te leer. Sien die prentjie. En hier is Simon Petrus. Hy het nog nooit in sy lewe met hierdie Jesus te doen gehad nie. Inteendeel, hy het 'n perspektief gehad oor die lewe en hoe die lewe werk. Ek het nodig om elke aand, sodra die son so lyk asof hy wil begin sak, het ek nodig om my boot reg te kry, op die water uit te gaan, te gaan visvang en kos te kry en dit te verkoop en aan te gaan met my lewe en die oomblikke in my lewe te geniet en te hoop alles werk uit. Ek bedoel, Petrus het 'n perspektief gehad van hoe die lewe werk. En hy het dit elke dag van sy lewe gedoen en hier daag Jesus in sy lewe op. Jesus is by hom, naby hom, in sy boot. Is Jesus. Toe hy klaar gepraat het, sê hy vir Simon, nou Jesus klaar gepraat met die mense, nou draai hy na Simon toe. Hy sê, Simon, vaar uit na die diep water toe en gooi julle nette uit om te vang. Hy sê, kom ons gaan vang vis, dit is vroeg oggend. En daar nou, hy het die hele nag lang vis gevang. Hierdie is nie normaal vir hom nie, hierdie is nie sy lewe nie, hierdie is nie hoe hy dink die lewe moet werk nie. Hy is 'n visserman, hy ken die water, hy ken die see. Hierdie is heeltemal buite wat hy weet hy moet doen en hoe die lewe werk. Heeltemal. Meneer, kyk hoe hy noem hom meneer, nee, want hy het nie geweet wie is Jesus nie. Oral verder, as jy gaan lees, jy sien, hy het hom genoem Here. Hy het hom gesê, leermeester. Nou meneer, want hy het nog nie geweet wie Jesus is nie. Hy is maar net nog 'n meneer. Meneer, antwoord Simon, ons het die hele nag deur geswieg, sonder om iets te vang. En dan sê hy, kom maar, daar is 'n pos. Wat beteken? Ek kan myself net so 'n bietjie indink wat daar gebeur het. Hy kyk vir Jesus en hy is al vererg. Ons het die hele nag deurgevang. Daar is niks nie. Ons weet hoe werk hierdie wêreld. Ons weet hoe werk hierdie lewe. Ons weet hoe werk die see. Ons weet hoe werk 'n vis. Ons weet hoe werk 'n boot. Ons weet hoe werk 'n net. Pos. En ek kan myself net indink, Jesus het net vir hom so gesit en kyk, nadat hy vir hom gesê het wat om te doen. En al die gedagtes wat deur Petrus se kop gegaan het is, jawel, hy lyk soos 'n wyse man, hy het so pas 'n skare bedien, hy het hom heeltemal verdruk. Hierdie ou het nogal invloed, hy weet dalk waarvan hy praat. dalk moet ek maar na hom luister. En na die pos sê hy, maar op u woord dan, sal ek u net uitgooi. Kom ons doen dit nou maar. Maar op u woord. Ek sal u nou maar vir 'n oomblik vertrou. Kom ons gaan. En toe hulle dit doen, het hulle so 'n groot klomp vis gevang, dat hulle nette wou skeer. Uit in die diep see, gooi die nette in, hele nag geen vis gevang nie, wat gewoonlik die vis buite in die nag, helder oordag, soveel vis, dat die net wou skeer. Hulle wink toe, die enigste Engelse woord in die Afrikaanse Bybel, hulle wink. Wink toe vir hulle maats in die ander skuit om te kom help, want daar was twee skuite, net toe Jesus daar kom, die ander skuit het in Jakobus en Johannes behoort. Ook twee mense wat sy disippels geword het. Hulle wink toe vir hulle maats in die ander skuit om te kom help. Hulle het gekom en albei die skuite so vol gemaak dat hulle amper gesink het. En kyk wat gebeur toe. Toe Simon Petrus dit sien,
toe hy 'n ander perspektief op die lewe beleef. Toe hy sien daar's 'n ander rigting om jou lewe in te leef. Toe hy dit sien. Toe hy sien daar's 'n ander manier om by 'n bestemming uit te kom as wat hy gedink het die manier is om by 'n bestemming uit te kom. Toe hy sien daar's 'n ander manier van leef, val hy voor Jesus op sy knieën neer en sê: "Gaan weg van my af, Here, want ek is 'n sondige mens." Hy het nie op sy knieën geval en gesê: "Here, vergewe my vir my sondes nie, en ek glo in U nie." Hy het gesê: "Gaan weg van my af, want ek is 'n sondige mens. Ek het my hele lewe lang gedink ek weet hoe om hierdie lewe te leef en in watse rigting ek nodig het om te trek om by die bestemmings te kom waar ek wil wees. Maar ek het agtergekom, ek is in die teenwoordigheid van die God wat my geskaap het, die een wat my beter ken as wat ek myself ken. Die een wat gesê het God se koninkryk is hier. Die tyd het aangebreek vir julle om te weet dat julle kan my vertrou, julle kan in my teenwoordigheid leef. Die tyd het aangebreek om perspektief te kry, myself te kan bekeer en seker te wees van my bestemming. Gaan weg van my af, Here. Ek volg nie daai pad nie," sê Petrus. "Ek is 'n sondige mens." Kan jy jouself net indink wat het alles in sy kop gebeur toe hy dit besef en toe hy dit hoor? Hy en almal wat saam met hom was, was stom verbaas oor die groot klomp vis wat hulle gevang het. Hulle was stom verbaas oor hoe dit sopas gewerk het, hoe die lewe sopas gewerk het. Wil jy graag stom verbaas word deur God? Dis die goeie nuus. Hy nooi ons uit na dit toe. Stom verbaas beteken ek het nie woorde nie. So ongelooflik is dit. Jakobus en Johannes, die seuns van Zebedeus, wat saam met Simon gewerk het, was net so verbaas. Toe sê Jesus vir Simon: "Moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie." Hy het so onvoldoende gevoel in daai oomblik in Jesus teenwoordigheid dat Jesus vir hom sê: "Hey, chill, moenie bang wees nie. Vanaf sal jy mense val. Vanaf af gaan jy 'n ander manier van lewe leer. Jy sal mense vang. Jy was goed met visvang, maar ek het iets beter." En nadat hulle die skeite op die strand getrek het, het hulle alles net so laat lê en sy volgelinge geword. Sy volgelinge geword, nadat hulle iets beleef het van God se koninkryk. Nadat hulle God in persoon beleef het, nadat hulle sy teenwoordigheid beleef het, het hulle net alles so opgelos en ons kan maar sê hulle het hulle self bekeer. Hulle het hulle rigting en perspektief besluit om dit te verander. Ek bedoel, dit was sy brood en sy botter, dit was sy familiebesigheid, dit was waar hy en hy op pad was met sy lewe. Hy het sy rigting verander, hy het homself bekeer. En as jy die storie ken, vir die volgende 3 jaar, het hulle dag en nag agter Jesus aangeloop en geleer hoe werk die lewe. Elke oggend opgestaan en besluit, ek volg nog steeds vir Jesus. Ek volg nog steeds vir Jesus. Bekering is 'n daaglikse besluit om Jesus te volg en hom te vertrou in wat hy vir jou sê. En sodoende bereik jy bestemmings waar jy stom verbaas word. Waar jy vrede beleef, waar jy rus beleef, waar jy uithou vermoë beleef wanneer dit moeilik gaan. Waar jy die doel van die lewe ontdek. En dis hoekom Paulus in Romeine 12 geskryf het: "Laat julle denke vernuwe." Want as ons anders kan dink oor hoe die lewe werk, gaan ons bestemmings bereik waar ons graag wil wees, waar ons bestemming gewaarborg is. Dis nie die lewe wat ons leer nie, dis God self wat ons leer. Dis Jesus wat ons leer. Die vraag wat ek en jy onsself moet bevra is, wil ek net hê die Here moet my sondes vergewe? En ek wil nog steeds aanhou om te doen wat ek dink dis hoe die lewe werk? Of wil ek regtig myself bekeer en in die rigting gaan wat Jesus my leer? Die vraag is, waarheen is jou pad? As jy vanoggend kyk, waarheen is jy op pad? Kan jy met sekerheid sê, ek is besig om in die koninkryk van God te leef? Ek beleef God naby my? Ek gee uitvoering aan wat Jesus my leer?
rakende my kinders, my huwelik, my geld, my verhoudings, my gawes en my talente, my werk, waarmee ek, weet jy dat jy beleef soveel doelgerigtheid, wanneer jy jouself bekeer, dat jy nie anders kan as om met een opgewondenheid elke dag aan te pak nie, ten spyte van jou omstandighede. Maar as ons net gaan, en sê, Here, vergewe my sonde, en net my eie manier van leef doen, is al geen manier om te bepaal waar jy gaan eindig nie. En die onzekerheid maak ons negatief. Die onzekerheid maak ons, dat ons in een plek kom van a victim mentality. Die lewe deel jy hou uit, en dit is nou maar onregverdig, en ons in een machine kom ons hier deur. In die tussentijd het die Here gesê, volg my. Volg my. Jesus het nie net op die strand geloop, na Simon en Petrus toe, sy hand uitgesteek en gesê, Simon, volg my nie. En toe los hy alles, toe volg hy Jesus nie. Jesus het eers gekom en vir hom gesê, daar is een ander manier. Kom ek wys jou. Kom ek wys jou. En die Here wil het vir jou wys. Wil jy nie besluit om die richting en jou perspektief te bevraagteken en dalk te verander nie? Wil jy dit nie oorweeg nie? Dit is goeie nuus. Dit is goeie nuus vir jou en dit is goeie nuus vir my. Dalk dien jy al jou lewe lank hier en jy het net nog nooit so gehoor soos ek het vanoggend verduidelik het nie. Wil jy nie oorweeg om die richting van jou lewe te verander nie? En te soek vir iets meer as net, Here vergewe my sonde nie. Die Here het ons allemaal lief. Met ons sonde. En hy wil ons graag een lewe en lewe in oorvloed laat beleef. Een lewe van rus. Een lewe van vrede. Een lewe van sekerheid. Een lewe van uithou vermoed en spuite van die seer en die moeilikheid. Hy het vir ons een gewaarborde bestemming. En waarin ons op pad is, is in sy hande. Wil jy nie oorweeg om Jesus te volg nie? Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, dankie vir dit wat u vir Petrus kom doen het en vir ons kom illustreer het. Dankie dat u vir elkeen wat vanoggend kyk, wat hulle lewe al bekeer het, wat die richting van hulle lewe verander het, al die self van hulle geopenbaar het. Ek verbid dat allemaal wat vanoggend kyk, wat die negatieve ervaring het met u, of met die kerk, of met die Bybel, wat ook al, Here, dat hulle op 'n plek sal kom en sal ontdek, dat het wel goeie nuus is. Goeie nuus. Iets wat vir hulle rus en vrede bring, wat hulle stom sal verbaas oor hoe buitengewoon en bonatuurlik die lewe regtig kan wees. Dankie Here dat U ons lei, dat U ons krag gee. Dankie dat U vir ons aarde toe gekom het en U nuwe koninkryk hier kom vestig het. Dankie dat ons kan weet U is elke dag by ons. Seën elkeen wat hierna kyk vanoggend. Mag hulle beleef hoe U hulle dra hierdie hele week lang. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen. Ons thanks dat julle ingeskakel het volgende. Ons hoop hierdie woord inspireer jou, maak vir jou sin, dra jou, stuur het aan, iemand het nodig om het te hoor. Stuur het aan vir iemand. Forward het op jou WhatsApp, ons sal het weer uitstuur, of share het met iemand op Facebook. Maar kom ons kry hierdie inspirerende nuus uit, vir mense wat so nodig het om het te hoor. Mag die Here jou seën. Oor en uit hier van die Steynse huis, lekker bly. Tot ziens.